Die Here beloon gehoorsaamheid. En ek wou baie graag vandag baie prakties maak. So hier's nog 'n paar goed wat ek vir jou wil gee wat jy nie op jou raamwerk het nie en alles al blaai jy om moet jy skryf. Ons sien die woord beloning in vandag se tyd. Ek weet is 'n moeilike een. It's a touchy subject hierdie beloning. Hoe lyk God se beloning in ons lewens? Hoe lyk die Here se seën? Want op die een kant van die spektrum het ons mense wat sê Jesus het na die aarde toe gekom sodat ek en jy 'n baie goeie lewe kan hê. Ons gaan finansiëel blom. Dit gaan goed gaan met ons altyd. En dan aan die ander kant is dit moontlik nie so nie. Die ritse gehoorsaamheid en nederigheid het sy guns in Boas se oë gevind wat gelei het tot 'n pragtige verlossingsverhaal en seën. En ek wil graag vir die volgende wys hoe lyk God se seën? Hoe lyk dit in my en jou lewe? Wil ek of bid ek vir 'n Ferrari? Sê dit baie vir mekaar. En ek wil graag vir jou die volgende wys. Hoe lyk God se beloning as ons na die storie van Rut kyk? Ekskuus. Ons kyk na die storie van Rut. Ons gaan lees daaroor wat kan ek en jy sien wat ons in ons eie lewe kan toepas, maar ook uit die woord van God uit kan sien. En ons weet God se beloning is ek weet daar's baie meer as wat ek nou gaan sê. Maar sy seën en sy beloning is voorsiening en lewensonderhoud. Jy sien wat God hier kom doen het was, hy het vir Boas gestuur en Boas het natuurlik al die behoeftes wat Naomi en Rut gehad het, kon hy voorgesien het. Kos, al die basiese behoeftes het hy daar gekry. Maar vir ek en jy vriende het presies dieselfde, want die woord sê in Filippense 4 vers 19 en my God sal in elke behoefte van julle ryklik voorsien volgens sy wonderbaarlike rykdom in Jesus Christus. Volgens syne. Die volgende een wat ons sien is, hoe gelyk sy beloning in my en jou lewe, wat ons hier uit hierdie storie kan sien is beskerming en sekuriteit. Sien, Boas het beskerming vir Rut voorsien, terwyl sy in die lande gewerk het. En net so, beskerm God nog steeds vandag vir my en vir jou. Ons kan dit nie altyd sien nie, maar ons weet as ons terugkyk in ons lewens, dat dit wel die waarheid is. Want Psalm 128 vers 7 tot 8 sê, die Here sal jou beskerm teen alle gevare. Jou lewe sal hy beskerm. Hy sal jou beskerm waar jy ook gaan, nou en vir altyd. Die volgende beloning wat ons hier sien in die storie van Rut, en wat ons kan leer daaruit, en wat ons kan sien in ons eie lewens, is verhoudings en gemeenskap. Wat hier gebeur het, is God het vir Rut 'n gemeenskap kom gee, waar sy vreugde en beloning kon ervaar. In Psalm 168 vers 6 sê vir my en vir jou, dat God in sy heilige woning, 'n vader vir weeskinders en 'n beskermer van die reg van weduwees is. Dit maak nie saak waar jy op hierdie oomblik is nie, God sal jou daar kom ontmoet. Maar dalk moet jy net die eerste tree gee om daarin te tree. Daar's nog in hierdie storie verlossing en eer. Boas het vir Rut kom verlos van haar situasie en daardeur het sy natuurlik deel van Jesus Christus se geslagsregister sou geword het. Maar as jy vir 'n oomblik net kan dink, as jy net kan stil staan, nou die Here sê ons weet God sal altyd sy plan laat uitwerk. Altyd sy verlossingsplan vir my en jou. Maar kan jy dink Rut het besluit om ook daar om te draai en terug te gaan huis toe? Sê dit 'n ding waar ek gedink het toe ek hierdie woord weer gelees het. Maar tog het God geweet sy gaan nie en sy gaan saam. Net soos wat hy dieselfde vir my en jou doen, seëninge oor generasies, goddelike guns wat ons hier kan lees. En die laaste een is vreugde en vervulling. Vreugde en vervulling is iets wat ons hier in hierdie storie lees, wat God vir my en jou ook vandag doen. Psalm 30 vers 12 tot 13 sê vir ons, ek was in die rou, maar U het my van vreugde laat dans. U het my rouklere en my feesklere aangetrek, daarom sal ek sing tot eer en tot U eer. Ek sal nie stil bly nie. Here my God, vir altyd sal ek U loof. En vriende, daar is net 'n paar goed wat jy vir jouself hieruit hoop ek en bid ek in jou lewe kan gaan implementeer. En hiermee wil ek graag afsluit, roep dat julle kan maar vorentoe kom. Jy sien, wanneer vriende ons God se opdragte gehoorsaam en op sy tyd vertrou, kan ons ook 'n oes van seëning ontvang, wat my en jou verbeelding
gaan oortref. Ons weet dit, want as ons na Paulus kyk, waar hy in Galasiërs met die Galasiërs praat, oor verskeie dinge, maar vooral waar ons om mekaar se laste moet dra, sê hy vir die volk, hy sê, laat ons dan nie moeg word om goed te doen nie. Want as ons nie verslap nie, sal ons op die bestemde tyd ook die oes insamel. Vriende, ek en jy kan nie bekostig, ons kan nie bekostig om vir die perfekte tyd te wag om te blom nie. Want ons is heeltyd gaan wag vir die perfekte tyd om te blom en daardie tyd kom nooit nie, dan mis ons dit. Al gaan het soms zwaar, net soos met Rut, weet dat God dalk nou, vandag, die 26ste Mei 2024, dalk besig is in jou leven om die grond voor te berei, sodat jy ook sy wonderbaarlike seën en seën kan geniet. En vriende, dis my boodskap vir vandag. My boodskap vandag is, moenie wag nie, blom, oral en altyd vir God.